Goeiemôre graad 10. Jo, ons is nou al hier by les 18. Wat 'n voorreg. Ek weet daar's kinders wat nie byhou nie. Maar maak 'n plan, probeer byhou, dis vir jou eie beswil. Ek glo julle almal het nou al die opdrag gekry. As jy nie het nie, asseblief maak 'n plan. En jylle moet hom dan volgende week harde kopie ingee met jou naam op. So, ek weet jylle werk hard, al is jylle achter, doen wat jy kan, doen wat jy kan. Ons gaan vandag weer aan met suiwelprodukte, maar ons gaan bietjie konsentreer op die kaas vandag. Dat is 205 tot 207. Nou, dit lyk soos 3 bladsykies. Maar ek beloof vir jou, dit is massas inligting. So, vat 'n tydjie af, kyk hoe lyk die kaas, wat dit behels, en as jy weer sal mama dorp toe gaan, staan bietjie oomblik net stil by die kaasafdeling en kyk of jy die kaas herken en weet wat is dit. Dis die maklikste hoe jy dit gaan leer en onthou, is om dit in die winkels te bekyk. En dan gegaan, wat is kaas? Kaas word gewoonlik van koeimelk vervaardig, maar bokmelk, skaapmelk of perdemelk selfs kan ook gebruik word. En kaas is dus 'n gekonsentreerde bron van melk, die basiese bestanddele melk. Mens het 11 liter melk nodig om 1 kilogram kaas te maak. Dis hoekom kaas so ongelooflik duur is, want dit vat baie melk as ook die proses is ook intens. Nou, die klassifikasie van kaas, dit gaan oor die indeling. Nou, daar is 8, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 groepe van kaas. Ek noem dit vinnig, en dan gaan ons dit hierna in detail bespreek. Of dit wat jy moet weet. Nou goed, die eerste groep is baie harde kaas. Tweede een, harde kaas. Derde, semi-sagte of semi-harde. Dit klink dan nou soos kontras nie, maar jylle sal net nou sien. Vierde, semi-sagte kaas, dis nou jou skimmelkaas of blou kaas, soos almal praat. Volgende een is sagte rypgemaakte kaas. Derde laaste ene, sagte vars kaas, spesiale kaase, en geproseseerde kaase. Dis die groepe waarin hulle gedeel word. 'N klassifikasie beteken hulle word in 'n groep gedeel omdat hulle oor die algemeen dieselfde eienskappe het en dis waaroor dit gaan. So ek gaan jou nou oordonder met duisende prentjies met name daarby. Probeer maar byhou. Dis hoekom ek sê as jy in die winkelhoek gaan kyk weer. As jy die voorreg het 'n mamma kan vir jou so dan en wanneer 'n snaakse kaasie koop, doen dit. So, die eerste groep is baie harde kaase. Dit is jou parmesaan en jou pecorino. Pecorino. Parmesaan is daardie kaas as jy by 'n pizza plek of 'n pasta restaurant gaan eet, byvoorbeeld Papuccino's of wat ook al, dan sit hulle hierdie gerasperde, fyn gerasperde kaas in 'n klein bakkie wat jy bo oor die pasta kan strooi. So, 'n harde kaas is hard. Jy kan maar probeer met jou tanden byt, dit is bietjie hard. So hierdie kaas het baie skerp, pikante smaak en die kleur kan wissel van 'n baie ligte tot 'n donkerder, strooiagtige, koringagtige kleur. Die kaas neem baie lank om ryp te word en dis 'n lae waterinhoud want al die vog verdamp en hierdie kaas se rasper moeilik. So jy kan dit in 'n gerasperde vorm ook klaar aankoop. En dit is hoe parmesaan lyk. Nou die harde kase, voorbeelde daar is jou belee cheddar, in Engels matured cheddar. So dit is jou belee kase. Derde bullet of cheddar, gewone cheddar, provolone, emmental en jou mature gouda. Nou alle matured of belee kase het 'n swart verpakking. Gouda gewoonlik rooi en cheddars gewoonlik geel. Provolone bly ook by 'n wit of groenerig idee.
heel rechts onder. Sien julle daai kaas met die gate in? Dis jou typiese kaasprentjies wat in die animasieflieks gebruik word, nee, kaas met gate in. Dis jou Emmental. Wat daar gebeur is, terwyl hulle die kaas maak, spuit hulle kulture in, 'n kultuur is bakterieë, wat 'n positiewe uitwerking het op die liggaam en op die kaasontwikkeling. En dan vorm daai bakterieën blase, hy blaas letterlik op. En wanneer die kaas dan nou klaar gestol het, dan vorm dit die gate, dis waaroor dit gaan. En so tweede van onderaf, Emmental, regs in die hoekie onder. Dit is hoe dit lyk. Emmental, nou harde kaas het 'n baie redelike skerp geur, sterk smaak en 'n ferm tekstuur. So, hierdie beleë cheddars wat met 'n swart waslaag of 'n swart verpakking is, het 'n baie sterker geur en hulle gebruik dan dit in voedsel tussen wat in die oond bak. Semi-sagte of semi-harde kaase. So, hy is of hard of sag, maak nie saak nie. Dis jou gewone Gouda. Sy ander naam is ook soetmelk, heel onder in die middel. Soetmelk, hy is met 'n rooi waslaag bedek. Almal ken basies die Gouda, dit is van jou goedkoopste kaase, wat algemeen is. Hierdie het 'n romerige tekstuur, het 'n sag aangename geur, hy sag op die tong, en dit word ook dikwels in geregte gebruik. En dan die kleurverskil van ligte geel tot donkergeel, dit hang af. So dan Edam is ook 'n voorbeeld, heel bo regs, daar's 'n voorbeeldjie en dan jou Drakensberg. Dit lyk my amper soos cheddar kaas, amper soos dit. Volgende groep is jou semi-sagte kaase wat ook jou skimmelkaas of jou blou kaas genoem word. Nou hierdie kaase se name, se handelsname verskil, daar's baie. Mens kry ook dan jou Rockefort of jou blou kraans. As jy hierdie kaas oopsny, dan lyk dit of daar spore dus van sulke blou pers groen, nie pers nie, jok, blou groen spikkels of spore of dinge is. Dit is niks anders as skimmel nie. Eenvoudige taal, muf. Nou, dit praat ons in die wetenskap van penicillinspore. So, penicillinspore word dan by hierdie bakteriese kultuur gevoeg en in hierdie kaas ontwikkel dan nou hierdie blou of groen are. En dit gee 'n baie skerp prikkelende sout smaak in die mond. Baie mense hou van blou kaas, baie mense hou nie van blou kaas nie. Goed. Voorbeeldjie van die penicillin en die spore daarmee saam. Nou, ons almal weet penicillin is ook vir inspuitings wat hulle vir die liggaam gee. Wat 'n tipe antibiotika kan wees. Jy kry pille, penicillin pille. Baie mense is dood allergies vir penicillin. As jy allergies is vir penicillin, mag jy nie eers hierdie skimmelkaase of ons praat van die blou kaas variëteite eet nie. Nou dit is hoe hulle dit groei, heel bo in die petri glasies op agar of op 'n basis en dan lyk dit so. Dit lyk so onder 'n mikroskoop. Nee, so kan jy dit met die oog sien, as jy dit onder die mikroskoop sien, dan lyk dit soos klein mini parastoetjies. En dan heel onder links is daar dan die molekuul waaruit dit bestaan. Suurstof, stikstof, koolstof, waterstof, so 'n bietjie swaar. Maar jy hoef nie hierdie bladsy regtig te leer nie. Hierdie skyfie gaan maar net oor interessantheid, wat is penicillin. Volgende klas van kaas is jou sagte rypgemaakte kaase. Dis jou Camembert en Brie. Nou Camembert en Brie is by kamertemperatuur 'n vloeistof. Jy kan hom in die koelkas sit, dan is hy so gestop. Sodra hy warm word, word dit 'n vloeistof. Baie sagte romerige tekstuur, effens bitterig en daai wit laag om hom is 'n skimmellaag. Maar jy kan dit eet. Dit is eintlik baie gesond vir die liggaam. Baie mense hou nie van Brie en Camembert nie omdat dit daai bitterige geur het.
maar die mode is nou om dit toe te maak in 'n deeg, te bak met baie vrugte of geglaseerde vrugte of droogte vrugte of selfs vars druiwe op met baie stroop en karamel. Dit is hoe hulle dit eet deesdae. Nog 'n groep is jou sagte vars romerige kase. Dis die maaskaas wat ons almal van ken. Nou daar's baie handelsmerke en daar's teksture verskil van grof tot fyn of chunky, soos hulle praat. Nou die cottage cheese of jou maaskaas, dan kry ons die cream cheese wat bietjie meer room in het en dan ook jou mozzarella wat meer 'n rubberagtige tekstuur het. So dit kan van sag, glad tot krummelrig wees en 'n bietjie rubberagtig ten opsigte van jou mozzarella. Spesiale kase is jou feta en ricotta. Almal ken feta kaas, want hy het 'n soeter geur, hy sag op die tong, hy het 'n krummelrige tekstuur, en dit is heerlik in slaaie wat die gereg dan nou bietjie soutagtig maak. Dan kry ons geproseseerde kase. Dis soos al die smeerkase. Mens kry ook kaas wat in blokke geproseseer is. Maar jy kan hom glad nie warm maak. As jy hom warm maak, word hy soos plastiek. Dis 'n gemors. Geproseseerde kase is nie altyd lekker nie. Dit hang af watter maak jy koop en watter proseskaas. Of hy soetmelk is en deur watter prosesse hy wel gegaan. Kom ons kyk bietjie na die effek van hitte op kaas. Dis 212 tot 213, weer eens. Twee bladsytjies, maar massas inligting. Die meeste kase word geëet sonder dat dit gaar gemaak word. Op toebroodjies, op slaaie of as deel van 'n kaasbord. Nou gaar kaas het vier basiese gebruike. Om dit as geurmiddel te dien, dis dan niks so lekker soos gesmelte kaas in 'n dis nie. Of as 'n vulsel, of selfs as 'n bo-laag, soos makaroni en kaas wat jy net bo-oor gooi, of as 'n basis van sommige nageregte. Ja, ons gebruik kaas in puddings ook. Die kaas smelt indien dit aan hitte blootgestel word. Maar as jy hom langer en langer en langer aan hitte blootstel, gaan hy verbruin en hy gaan later swart word. Hy vorm dan koolstof, wat dan nie geëet kan word nie. Ons noem dit lynbrand. So dit word hard, taai en onverteerbaar. So die harde en goed verouderde kase kan aan hoër temperature blootgestel word. Soos byvoorbeeld jou parmesaankaas en dan jou beleë cheddars. En dan sekere kase kan binne smelt en buitekant lekker grof gerooster of bros gerooster word, byvoorbeeld die halloumi tipes. Hier is 'n verskillende kase op 'n prentjie. Heel onder in die middel is byvoorbeeld die Camembert en Brie. Heel bo met daai bruin is 'n gerookte harde kaas. En dan speel hulle mos nou met kase, heel links die groen ouetjie. Dan sit hulle pesto in kaas. Hulle kan gedroogde tomaties in kaas sit. Mens kry kaas wat gegeur is. Hier is 'n paar prentjies vir julle met geregte met kaas. Heel links bo is 'n gebakte kaas happie. Heel links bo, nê, gebakte kaas happies, heel regs bo, die tradisionele makaroni en kaas wat almal ken. Links onder is daar kaas wat gegeur is met anys, wat dan ook blokkies gesny word in hierdie kaas happies. Daar het ons gevulde deeg, ons praat van 'n wonton, W-O-N-T-O-N. So dis meer 'n Japaneese, Chinese, oosterse gereg met maaskaas gevul of ricotta kaas. Heel regs is daar 'n nagereg met ricotta kaas gemaak. Nog kase geregte. Heel bo is nog ekstra pasta, parmesaan kaas is daaroor. Heel onder links is dit mozzarella kaas saam met 'n pretzel, wat net so mozzarella pretzel happie kan wees. Heel regs onder is dan jou Emmental wat in blokkies gesny kan word op 'n kaasplatter, bo saam met kaas en beskuitjies.
Nog een regte is een kaas en wijn, populair, heel boe kaas en wijn, saam met brode en wijn en vars vrugte bedien. Heel onder rechts, allemaal ken een braaibroodjie of een kaasroosterbroodjie, populair, ek ken nie een mens wat nie daarvan hou nie. Hier is Wrintie weer een nagereg met kaas. Mascarpone kaas word gebruik, wat een baie sachte, sachte kaas is. Tiramisu, wat de Italiaanse dis is, tiramisu. Dis daar die vingerbeskuikies, wat gedoop is in alcohol, een sherry of een brandewijnkie. Dan word die mascarpone gegeur met of sonder room, en dan met de koffiegeur, en dan heel boe word kakao oorgestrooi. So dit is so'n roomachtige koffiesmaak gereg. Tiramisu, tiramisu. Heel boe is halloumi, wat gebraai of gerooster is, wat as een voorgereg op sy eie kan doen. Heel onder rechts is dan filu, met een maaskaas en ricotta. En dan jou witkaas is dan bietjie spinazie en spek of neute. Hierdie werk eindelijk goedkoperig uit, en jy kan baie mense met dit bedien. Nog een regte, daar is weer ons wontons en een kaas en wijn. Die eerste enekie het ons nou al gesien, ons ricotta gebak, nagereg, en dan natuurlijk een kaaskoek, baie populair met gewone maaskaas, vanille, geursel, room, gelatine, en dan vrugte. Hierdie is een kaasplatter met sausies. Jou links is een fondue. Fondue, ken julle dit? F-O-N-D-U-E. Dis waar hulle kaas smelt in bakke, en dan het jy een virkie met die broekie waarin jy dit doop. En dit is om een geselstafel wat lekker rustig kan wees. Heel rechts, weer eens nagerechte met kaas. En dan een populaire soufflé. Soufflé. Julle sou nou een soufflé gemaakt het, maar nou is dit bietjie inperkingstyd, maar ons gaan dit maak. Ons gaan alles inhaal, julle gaan nie agterraak nie. Daar is soufflé. Links is een gegeurde kruie soufflé en rechts is een plain kaas soufflé. Nog een regte met kaas is nachos, wat net gedoop word in een kaassaus. Heel rechts weer eens nageregte met vars vye en een karamel sausie. Nog een regte met kaas, hierdie is een bok melk gebak met een karamel saus. So, met kaas kan een mens innoverend wees, kreatief, daar is legio resepte en disse met kaas. Daar is een kaashouwerkie waar een mens kaas kan ware, en daar is een eenvoudige kaasrasper. Nou, julle weet self hoeveel duisende raspers en vorms en groottes kry ons, maar daar som net een voorbeeld. Dames en heren, som op en leer, som op en leer, sterkte. Wat van jy maak bietjie 'n kaassoufflé vir aandete in hierdie week? Jy het kaas, melk, bietjie boter en koekmeel nodig. Eenvoudig soos dit, en dan natuurlik die eiers vir rysmiddel. So as jy dit by die huis het, probeer dit. Google 'n resep of bel my, ek gee vir jou resep. So, treat bietjie jou ouers of jou voogde. Dankie, tot ziens, tot ons weer gesels.